Ons lees die oordeenking vir 1 Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is bewondering. Die teksvers kom uit 1 Samuel 18 vers 2 en 5. Dieselfde dag nog het Saul vir Dawid saamgevat huis toe en hom nie toegelaat om na sy pa se huis toe terug te gaan nie. Dawid was suksesvol en Saul het hom oor die soldate aangestel. Die hele volk en Saul se amptenare het dit goedgevind. Dit gebeur dikwels dat 'n talentvolle kind op skool onopsigtelik sy gang gaan. Hy word nie na waarde geskat nie en mense kyk maklik bo oor hom. Eers wanneer hy later uitstyg en bekendheid verwerf, besef mense watter skat al die tyd tussen hulle was. Dawid het gereeld vir Saul op sy lier gespeel, maar vir Saul was hy maar net nog een van sy onderdane. Nadat Dawid Goliat verslaan het, het Saul se oë uiteindelik oopgegaan en hy het besef wat 'n buitengewone jong man Dawid was. Saul het Dawid verbied om terug te gaan huis toe en hy het permanent deel van die koninklike hofhouding geword. Saul het hom ook as hoof van sy soldate aangestel. Deur Dawid kon Saul weer sy verlore aansien herwin. Dawid se heldedade het Saul in 'n goeie lig gestel. Hy was nou weer die koning na wie sy onderdane kon opsien en voor wie vyande in ontzag gebewe het. Saul het Dawid bewonder. Die verering het egter nie uit vriendskap of goedgesindheid gespruit nie. Dawid was net 'n pion in Saul se hand. Hy het hom tot sy eie voordeel gebruik. Dit het om hom en sy eie roem gegaan en nie om Dawid nie. Bewondering is nie vriendskap nie. Here, help my om nie ander tot my eie selfsugtige voordeel te probeer gebruik nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.